Goeiemôre, goeiemôre. Ek staan hier op Mohau Boerdery saam met Sarel en Jolindi. Hulle is ingeskryf vir die Lamb Champs van jaar. Kom ons hoor 'n bietjie wat se voorbereiding het hulle gedoen. Môre Sarel, môre Jolindi. Hoe gaan dit vandag met julle? Môre goed en jy, meneer? Sit geen klagtes nie, baie Dis dankie. mooi. Nou, julle is nou reg vir jaar van die vir die Lamb Champs. En hoe voel julle voorbereiding sover? Ek dink die voorbereiding op hierdie oomblik is baie goed. Ons lammers lyk mooi. So ja, ons sal verseker 'n goeie lam of twee vir Lamb Champs hierdie jaar. Daar is hy. Nou sê my gou 'n bietjie met watse ras werk julle? Hoofsaaklik vleismerinos. Nou en julle is gefokus, is julle gefokus op veldvoerdery of voer julle in die hokke? Nee, ek voer hoofsaaklik in die veld en dan rond ons af die laaste 42 dae rond ek af in 'n hokstelsel. Nou watse tipe grasse het jy in die veld? Ons het gewoonlik kikuyu en dan Ergostus wat ons hulle op laat loop. OK, nou kan jy vir my sê wat maak jou skaap anders as die volgende ou se? Ek dink dit gaan maar oor die voeding wat hulle kry en die feit dat hulle is basies maar free range. Hulle loop buite rond. Hulle word baie min hanteer en hulle stresvlakke is baie laag. En natuurlik hulle vleis. Hulle vleis is lekker sappig, sag en hy kry sy marbling in, so ek is happy met hom. Ek sê my bietjie Sarel, hoeveel van jou resultate kom neer op genetika en hoeveel kom neer op voeding? Ek dink 90% van my resultate kom neer op genetika. As ek gaan kyk na die kwaliteit en die tipe skaap wat ek teel en dan ons so 10% gaan ingaan op voeding en die res is alles genetika. OK, nou sê my gou 'n bietjie Jolindi. Hoe voel jy oor die Vrystaatse klimaat? Hoe werk dit op jou skape uit? Vrystaatse klimaat is eintlik baie ideaal vir skaapboerdery. Dit is nie 'n baie nat klimaat nie. Is 'n uit somerreënval wat gewoonlik jou parasiete hoër maak. Jou winterseisoen is jou beste tyd om te lam. Dan want jou parasietlading is baie laer en dis nie baie nat in daai tyd nie. So ek verkies Bethlehem se klimaat of Vrystaatse klimaat vir skaapteelery. En hoe lank vat julle ouens om julle skape voor te berei vir die Lamb Champs? Ek het al reeds begin so 'n maand gelede om voorbereiding te doen op die lammers. So ja, ons is reg vir op die oomblik behoort ons so oor 'n maand of twee behoort die lammers op plek te wees wat ons hulle kan reg hê, 100% reg het vir Lamb Champs. En nou volgens julle opinie nou vir 'n jong boertjie, vir 'n jong ouetjie wat nou belangstel aan Lamb Champs en met skape begin, wat is die regte raad? Wat is die regte vraag wat hy vir 'n ouer man moet vra? Jo. Dit gaan oor hy moet gaan kyk wat eerstens moet hy gaan besluit oor die ras en hy moet gaan praat met manne oor rasse. Daar's verskillende rasse en soos jy self weet en die manne is nogal erg oor hulle rasse. Jy moet gaan kyk na die ras, jy moet gaan kyk wat se tipe is daar. Dan moet jy gaan kyk na en gaan leer van jou siektestoestande. Jy moet gaan praat met boere in jou area oor hoofsaaklike siektestoestande en probleme. As ek sê probleme, dan praat ek spesifiek van jou Jou parasietladings. Spesifiek van jou parasiete. 'n Probleem, en ek kan vir jou vandag sê wat enige as hy my vra, gaan ek dit vir hom sê, op kikuyu het jy 'n probleem wat jy kry baie maklik haarworm. So jy moet hom hanteer. En jy moet dit weet. So enige parasietlading, dit is iets wat jy moet gaan kyk. En dan natuurlik praat met mense oor voedings, as jy voedings moet bygee. 'n Skaap is finetjie, 'n skaap soek sy voeding. Hy soek die regte voeding, hy soek sy regte vitamiene, sy regte minerale. As hy dit nie kry nie, gaan hy nie groei nie, gaan jy probleme hê, jy gaan 'n sieklike skaap hê. Ander ding is hy moet doen waarvan hy hou en hy moet doen wat vir hom werk. Hy kan 'n ander boere se raad luister en dit ter harte neem, maar hy moet doen wat vir hom werk. Want elke boer se opset verskil. So by my kan ek byvoorbeeld 100 skape op 'n klein stukkie grond hê en dit werk vir my. Maar op 'n ander plek gaan dit nie op dieselfde werk nie. So hy moet kyk wat vir hom werk. Sê my, julle is oop om uit die hand uit karkasse te verkoop by die Lamb Champs? Ja, ons Ja, is. ons is. En hier by Mohal Boerdery verkoop julle ook hier in die Bethlehem area uit die hand uit skape? Ja, ons doen. Ons doen, ja. Okay. En nou sê vir my, hoe voel julle oor vanjaar? Dink julle dit is julle jaar vir jaar? Ek hoop dis ons jaar van jaar. Ek glo ons kan daarom weer 'n beter plek kry as die vorige twee kere wat ons deelgeneem het. Maar kom ek vra so, elke jaar wat julle nou gaan, raak julle beter, julle voel meer gemaklik, julle leer dinge en so voort. Ja, baie, ons Verseker, leer baie, nee, baie. verseker. Dis Sarel en Jolindi van Mohal Boerdery. Nou as jy bietjie meer wil weet van hulle skape, gaan op hulle webtuiste, is op die internet, Mohal Boerdery. Gaan kyk bietjie na hulle pryse, kom in kontak met hulle as jy belangstel om uit die hand uit karkasse te koop by hulle persoonlik. Gaan op die Lamb Champ page op Facebook, gaan ondersteun die ouens. Hulle gaan eers in Pretoria wees en dan in Bloemfontein. So hulle is definitief excited oor die Lamb Champs vanjaar. Ek is Janu van Farm Spice. Mooi dag.